Goedemorgen, broers en zusters. Jenna, het is lekker om jullie te zien. Ik moet voor jullie zeggen dat ik het baie verlang daarna om weer op zo'n manier net een slag mensen voor mij te zien. Maar ik voel vandaag zoals die eerste dag toen ik in Goodwood, in Vryzeer gemeente, my eerste preek gepreek het. So my broek bewe en ek is op my senuwees en alles is net sommer weg wat ek gehad het. So mag die Here op 'n baie besondere wyse met elkeen van ons wees. Daar is nog so 'n minuut of wat voor 9, maar ek gaan so lank net so vinnig deur die afkondigings. Julle kan die afkondigings maar self gaan deurlees by die huis asseblief. Die van julle wat nie besef dat ons 'n gesinserediens in die saal het wat gelyklopend is met hierdie erediens nie en wat dit wil bywoon, julle is baie welkom om saal toe te gaan. Werner Schulz hou daar die erediens. As jy verkies om hier te wees, is dit vir my lekker. Baie dankie. Dis ook vir my lekker om jou hier te hê. Ons herinner maar daaraan, broers en susters, dat wanneer ons nou met ons erediens daar in die gang kom, dat ons maar sal hou by die reels, dat ons maar die masker sal ophou. Ek self het 'n gehoorprobleem, so ek verstaan dat ek self nie 'n masker moet dra nie, want iemand wat hardhorend is, het nodig om 'n mens se mond te sien. En kyk, ek brei klaar, so klink klaar soos 'n radio wat van die stasie af is. As ek nou nog moet muffled ook klink, dan gaan jy glad nie hoor nie. Verdra my, gelukkig is hier daar 'n paar meter afstand. Ja, julle weet nou hoe dit sal werk by die deure. Julle moet inteken en julle moet vir ons die twee vragies vra, so ons sal dit aanhou doen. Bram sorg dat die kerk mooi gesaniteer is voor elke erediens, so julle hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. Ons Bybelstudiegroepe begin eers komende Woensdag, hoewel die oggendgroep het volgens die almanak eers volgende week in Woensdag Bybelstudie. Ons sal in die saal by mekaar kom waar ons ver uit mekaar sit en selfs die aandgroepe wat nou Woensdag begin, waar die twee groepe saamgegooi en ons kom dan in Patmos by mekaar waar ons wyd genoeg uit mekaar sal sit in plaas van in my huis. Die ander geleenthede gaan ons vir julle, maar ons het môre aand kerkraadsvergadering. So ons sal daar praat oor wat ons kan doen en gaan doen. So hou asseblief ons gemeente se webtuiste dop, sodat julle kan weet presies wat ons doen en wat ons nou nog nie doen nie. Ook wat betref die meditatiewe diens, het ons gevoel ons wil net eers aan die gang kom met ons gewone oggenddiens, sodat ons met die stroming aan die gang kan kom en ons vertrou regtig dat die Here vir ons sal help, dat veral voordat ons nou nog 'n vesel aansluiting na die kerk het wat nou nog nie klaar gedoen is nie, dat met die modem waarmee ons werk, ons dit wel sal kan doen. Dan dink maar aan die kerkraadsvergadering van môre aand. Die kategese begin vandag. So die jong mense moet asseblief na die erediens oor gaan na die saal toe. Ek het klaar gesê van die stroming van die eredienste, ons sal probeer om dit in die vervolg konstant te doen, dat elke erediens lewendig gestroom word, sodat jy kan inskakel op die erediens. En vir die eerste week of 2-3 wat ons bietjie onseker is of het gaan werk, sal ons sorg dat daar 'n rigsteen erediens opgeneem is, wat op die internet geplaas word op YouTube, net soos wat ons in die grendeltydperk gedoen het, sodat as die stroming nie werk nie, dat jy dan kan inskakel op die internet. Maar die eerste prys is dat ons by mekaar kom. So dankie dat jy hier is vandag. Ek dink is 'n geldige vraag dat ek moet vra of hier nuwe intrekkers is, want ons was nou 6 maande laas so by mekaar. So geen het gehoor my idee, is hier vanoggend enige iemand wat nuut is, wat nog nooit by ons in die kerk was nie? Niemand nie. Alright, so al die ou customers, jy lyk nog net dieselfde, behalwe vir die maskers. Alright. Die kollekte, jy besef nou, ekskuus tog, daar is een nuwe intrekker. Dis my kleinkind wat daar agter in die gesinskamer is. Want
Dankie, Wouter. ja, opa se knope. Die reëling met die collecte is dat ons nie bordjies kan hanteer nie, wat julle kan verstaan. So ons vra maar dat jy 3 dubbel by die deur sal ingooi. Dit is nou vir die bank, vir die deure en vir 6 maande wat jy nie Alright, daar is collecte by die deure. Sisters, kom ons raak so vir 'n paar oomblikke net stil. Voor die Here. Kom ons bly so sit en dan sing ons die eerste 2 verse van lied nummer 159. Wat 'n geloofsbelydenis is en waarin ons vir die Here sê dat hy hier teenwoordig is en ons weet dit. Die alternatiewe leesrooster tekst vir vandag is Psalm 19, ook die Psalm wat ons afgelope woensdag by ons Bybelstudie hanteer het. En daarom lees ek die grootste deel van hierdie Psalm vir julle as fotum vanoggend, want dit sluit ook aan by ons tekst vir vandag. Die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die berig deur aan die ander. En die een nacht deel kennis mee aan die volgende. Sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan daar van 'n boodskap uit oor die hele wêreld, en hulle taal bereik die uithoeke van die wêreld. Vir die son is daar in die hemel 'n tent opgeslaan. As hy stralend begin om sy baan te volg, is hy soos 'n bruidegom wat uit sy slaapkamer kom. Aan die een kant van die hemel kom hy op en aan die ander kant gaan hy onder en niks ontkom aan sy gloed nie. Die woord van die Here is volmaak, dit gee lewe. Die onderwysing van die Here is betroubaar, dit gee wysheid aan die wat nog onervare is. Die bevele van die Here dui die regte koers aan, dit bring blydskap. Die gebod van die Here is helder, dit gee insig. Die eise van die Here vir sy diens is goed, dit staan altyd vas. Die bepalings van die Here is reg, elkeen van hulle is regverdig.
Hulle is kostbaarder als goud, zelfs als baie goud, soeter als jenning, als druppels uit die jenningkoek. Die dienaar laat om daar die leer, wie dit alles onderhou, groot is sy beloning. Die Heere wat homself op so'n wijze in die natuur openbaar, hy kom groot vir jou vandag, broer en sister, genade, barmhartigheid en vrede vir jou, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die een wat die eerste uit die dood het opgestaan het, en wat nou heers oor al die konings en die regeerders van die aarde. Kom ons loof die Heere en ons antwoord om op sy groet, met die sing van lied nummer 209, Heer met my hele hart, en hy het net een vers, so ons gaan hom twee keer deersing. Kom ons staan op, hou maar jou masker op, terwille van die rest van die mense om jou. Sisters, ons lees vir oggend uit Exodus hoofdstuk 20. Exodus hoofdstuk 20. Nou die van julle wat nou nog onthou uit die dae toe ons nog hierdie liturgie gehad het in die kerk, wat ons elke Sondag gevolg het, was Exodus 20 die wet van die Here of die weergawe van die wet van die Here. Die ander weergawe is natuurlijk in. Kom. Deuteronomium 5, nee, righto. So Exodus 20 is die wet van die Here en dit is ook die leesrooster tekst vir vandag. En daarom gaan ons dit deurlees, so het gaan vir jou terugvat na jou kinderdae, toe jy so 'n bietjie gebewe het van angst, as die dominee met hierdie donker stem gesê het, en die Here het die volgende woorde gespreek en gesê. Want dit is die effek wat dit op ons dikwels gehad het. Maar voordat ons saam lees uit die woord van die Here, kom ons bly so sit en dan sing ons lied nummer 442 en ons vra dat die Here deur sy gees die woord vir ons sal oopbreek.
Hemelse Vader, daar is onbeskryflik baie vreugde in ons harte vandag. Omdat ons die voorreg het om so in mekaar se teenwoordigheid, in u teenwoordigheid te wees. Anderster as die laaste 6 maande. Heer, en ons wil daardie bely dat dit nooit weer dieselfde vir ons sal wees nie. Omdat ons dit wat ons so verlang het, wil koester en wil omhels. Dankie vir die voorreg dat ons dit mag beleef vandag. En ons bid, Here, dat u vir ons nuwe waardering vir die lewe sal gee. Nuwe waardering vir u genade, vir dit wat u uit liefde met ons wil deel. Dankie vir elke keer wat ons die woord kan oopmaak en ons kan weet dat ons nou in die teenwoordigheid van die lewende God is. En dat die potensiaal daar is dat ons, u kinders, u stem met elkeen van ons in ons omstandighede kan hoor praat. En dit is ons begeerte, Here, dat u sal gee, dat ons sal bewus wees daarvan, dat u met ons as individue en as gemeente wil werk. Ons wil vorm tot u eer. Kom doen dit dan in Jesus' naam. Amen. Die woestijn, broers en sisters, is, ja, as ek sweer, dan is ek die koorsig, hoor, is spanning. Okay. Die woestijn is, het ons die laaste 2-3 weke vir mekaar gesê, is een ongemakkelijke plek om in te wees. Dis nie altyd lekker om in die woestijn te wees, tensy jy 4x4 het met al die goodies wat jy nodig het om lekker daar te kan vakantie hou nie. Maar vir die Israeliete was dit nie een goeie plek om te wees nie. Maar as ons so bietjie objektief kyk na die hele situasie en ons lees die geskiedenis, dan weet ons, die woestijn was Godse toerustingsplek vir sy volk. Dit was die plek waar God sy volk heen geneem het, sodat hulle 2 dinge kon ontdek. In die eerste plek wie hy is, en in die tweede plek wie hulle is. Wie hy is, natuurlijk die een wat vir hulle onderhou. Die een wat in elke omstandigheid by hulle is. Wie hulle is, as die mense wie sy planne net so ver gaan. En wat baie maklik by die einde van hulle self kom. Die volk moes ontdek dat hulle eie vermoëns maar baie beperk was. En daarmee het die Here hulle gevorm. Dink vir jouself, as die Here hulle direk van Egypte af na die beloofde land toe gevat het, wat nie 'n baie lange reis was nie, dan sou hulle nie hierdie skolingstyd, toerustingstyd gehad het nie. Dan sou dit lewe net soos normaal gewees het. Maar die Here sien dat hy hulle daar langs moet neem. Wanneer ons hierdie gedeelte lees in Exodus 20, dan is die volk nou al 3 maande in die woestijn. 3 maande sedert hulle uit Egypte uitgetrek het. In hierdie 3 maande se tyd het hulle al 'n klompie goed beleef. Hulle het nie geweet daar lê nog 40 jaar voor hulle nie. En as hulle by hierdie plek kom in die woestijn, in die Sinai woestijn, Sinai berg of op 'n ander plek, Horeb berg, want dit is waarskynlik dieselfde plek, en ons gaan nou iets meer daaroor sê, dan het hulle hierdie verskyning van die Here wat hulle beleef. En as jy Exodus 19 gaan lees, dan sê julle die reëlings daar rondom hoor. Dan gaan julle sien dat die Here aan hulle wou verskyn, en as hy aan hulle verskyn, dan gebeur daar 'n klomp vreemde goed op hierdie berg. Weet, dit is donder weer en is blitse en is die berg het geskud en is 'n skrikwekkende ervaring. Maar uiteindelik lees ons dan in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir hulle 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie.
Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde, rustig, geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Toe die volk die donder sla en die klank van die ramshoring hoor en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe en op 'n afstand bly staan. Hulle sê toe vir Moses, praat jy liever met ons en ons sal luister. Moet tog nie dat God met ons praat nie, want dan sal ons sterf. Ons lees net so ver. Broers, sisters, die woestyn is nie net 'n toeristingsplek hier, is ook 'n plek van koestering. Daar is nog twee verse. Ek sien nou, kom ons lees alle twee ook gou, skus tog. Maar Moses het die volk geantwoord, moenie bang wees nie, want God het gekom om julle te toets. Hy wil hê julle moet ontzag hê vir hom en nie sondig nie. Die volk het op 'n afstand bly staan, maar Moses het nader gegaan na die donker wolk toe waarin God was. Is eintlik twee vital verse hierdie wat ek nou so amper gelos het. Waar Moses vir hulle sê, moet tog net nie bang wees nie. En dit sluit nou aan by wat ek nou wou gesê het, en dit is dat die woestyn nie net 'n toeristingsplek is nie. Is ook 'n plek van koestering. Dis 'n plek waar die Here eintlik vir sy volk in afsondering geneem het, waar hulle met niemand anders ter kontak gehad het nie. En waar hy vir hulle sy liefde vir hulle wou betoon. En hy het dit inderdaad ook al in 3 maande se tyd gedoen, want elke keer as hulle in 'n krisis gekom het, het hulle gesien dat die Here hulle probleme opgelos het. Eintlik vir hulle wou leer dat die eerste plek om na toe te gaan as jy 'n probleem of 'n krisis het, is God. Nie Moses nie. Nie 'n klaarry soos waaraan hulle gewoond was om te doen nie. Die woestyn was 'n plek waar die Here vir hulle wou wys dat hy hulle innig lief het en dat hulle aan hom behoort, nie omdat hulle oulik was nie, maar omdat hy hulle gekies het. Omdat hy hulle gaan roep het, toe hy Abraham, hulle voorvader, daar in Mesopotamië gaan haal het, en vir hom beloof het, vir hom gesê het, Abraham, aan jou en jou nageslag wil ek 'n God wees. Ek wil my liefde en my genade aan hulle betoon, want hulle moet tot seën wees vir die res van die nasies van die wêreld. En so sluit die Here met Abraham 'n verbond, wat uiteindelik deurloop in sy nageslag. Jakob se mense het vir 400 jaar het hulle in Egipte gebly, waar hulle 'n volk geraak het. En dan is dit hierdie volk wat nou besig is om terug te trek na die beloofde land wat God aan hulle voorvader Abraham beloof het. En op pad daarheen wil die Here vir hulle vorm na sy hand. Wil hy vir hulle 'n volk maak wat regtig sy verlossingsdade kan verkondig soos wat sy plan was. Maar dan moes hulle leer. Hulle moes ook aan hom getrou wees. Nou hierdie verskyning wat die Here aan hulle gemaak het daar by Sinaï berg
was een absolute skrikwekkende ervaring, soos wat julle in die laatste paar verse hoor. Die volk wou nie eers meer sulke openbarings van God sien nie, daarom dat hulle vir Moses sê, asseblief Moses, kom praat jy eerder met ons, maar moet nie laat God met ons praat nie, want dan gaan ons het nie maak nie. En dan wil Moses vir hulle sê, maar julle verstaan nie, die Here wil julle eindelijk leer, dat hy een is op wie julle kan reken, dat hy eindelijk die een is, wat in beheer is van alles, julle moet juist nie bang wees vir hom nie. Maar hierdie skrikwekkende ervaring maak ook, dat as hulle luister na die riglyne wat die Here vir hulle gee, as sy volk, wat dan nou saamgevat is in die 10 gebooie, hierdie riglyne sien hulle as een wet, wat op hulle afgedwing word, en hierdie verskyning van die Here is, of dit tot gevolg het, dat hulle na die wet van die Here begin kyk, as dat het iets is wat afgedwing word. En julle weet, as een mens een kind dwing om iets te doen, doen hy het nie met lekker raad nie. God wil hê, ons moet in een vreesverhouding met hom staan nie. Dat ons die ervaring moet hê, dat hy dwing hierdie goed op ons af nie. Hy wil hê, daar moet een gemakkelijke liefdesverhouding wees. Maar hierdie verskyning van die Here aan die volk, help nie eindelijk vir hulle nie. Dit verhoog hulle vrees. Dit gee dan aanleiding dat hulle na die wet van die Here luister soos wat hulle doen. En soos wat ons vir jare in die kerk ook gedoen het. Soos ek net toe gesê het, as die dominee met een swart pak en een wit das of hierdie goedjies, buffies of wat ook al wat hulle gedra het, nee, as hy hier gestaan het en dan moet so 'n diep donker stem kwaad die wet van die Here voorgelees het, dan het dit die effek op ons gehad, dat ons wil bewe van angst en vrees. Omdat dit klink asof God 'n kwaai pa is, wat ons wil slaan as ons hierdie wet nie nakom nie. Wat natuurlijk nie die doel was van die liturgie nie. Die doel van die liturgie was juist om te ontdek dat ons onvolmaak is. En dat ons die genade van die Here sou ontdek. So die genade moes eindelijk juist baie duideliker en sterker uitgekom het. Wat nie die liturgie se skuld was nie. Wat ons persepsie se skuld was. Daarom dat Moses soveel moeite het om vir hulle te probeer verduidelik, moet net nie bang wees nie. Want hierdie een wat op so'n manier aan julle verskyn, hy is eindelijk die een wat vir julle gekies het, wat vir julle lief het. Hy is die een wat julle versorg en wil versorg. Een julle klompie eeuwe later sou Jesus vir ons so'n bietjie nuwe lig op die wet werp. En julle ken ook die samenvatting van die wet, soos wat ook baie keer in hierdie selfde liturgie gelees is, soos wat ons het in Matteus 22 kry. Waar ons dan lees, en dit is waar die skrifgeleerdes na Jesus toe gekom en met hom in stryd gesprek was, en dan vraag een van hulle vir hom, Here, wat is die grootste gebod in die wet? En dan lig Jesus die een wet uit die. Dan antwoord hy hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy met jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Wil Jesus eindelijk vir hulle leer? Weet julle, die doel van die wet is nie om vir julle met 'n lat by te kom omdat julle dit nie kan doen nie. Die doel van die wet is om 'n verhouding te reël. Of kom ons sê dit meervoud, om verhoudings te reël. Die verhouding tussen God en sy volk en die verhouding tussen die volksgenote onderling. En dan herken jy die wet, nee, die eerste vier gebooie van die wet handel oor ons liefde vir God. En die laaste ses gebooie handel oor ons liefde vir mekaar. Nie waar nie. Daarmee wil die wet eintlik vir ons kom sê, dit is hoe julle wat aan God behoort, behoort te lewe. Kom ons gaan terug na die teks toe. As ons Eksodus 20 lees,
dan is daar iets baie belangrik dat, wat ek en jy moet besef. En dit is dat hierdie gedeelte vir ons vertel hoe God aan die woord kom. Hoe God self met sy volk praat. En as hy met hulle praat, dan is daar sekere goed wat hy vir hulle wil leer. Maar die belangrikste is, dat hulle moes ontdek, dat wanneer God met ons werk en handel, doen hy het altyd in liefde. Hy wil sy barmhartigheid, sy liefde, sy genade, sy omgee vir ons. Wil hy vir ons kom leer. En dit moet jy altyd in gedagte hou. Wanneer jy die Bybel lees, maak jy saak wat die gedeelte nie. Onthou altyd, dat die God van die Bybel is die God van liefde. Johannes gaan so ver as dat hy sê, God is liefde. En as ek en jy sy woord lees, dan moet ons onthou, omdat God se beginsel is dat hy liefde is, doen hy en sê hy alles wat hy doen en sê, omdat hy ons lief het. So as jy iets lees en jy hoor nie liefde daarin nie, dan moet jy weet, jy verstaan die woord verkeerd. En dit is 'n belangrike beginsel. So gebruik ons dit as vertrekpunt om die wet te verstaan. Dan hoor ons ook hoe dat waar hierdie gedeelte begin. Moses vir ons dit wat God sê probeer verwoord. So ek het nou klaar vir julle gesê, ons hoor dat dit God is wat aan die woord is, nee? Want hier in vers 1 of in vers ja, dis vers 1 daar. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig en dan in vers 2 sê hy ek is die Here jou God. En as hy daai woorde sê, ek is, dan weet die volk. Hiermee wil die Here vir ons iets leer. Nou wat? As jou Bybel vat en jy blaai terug na Exodus 3 toe, dan lees jy wat 'n paar maande gelede, of voor hierdie gebeurtenis, by dieselfde berg gebeur het, by Horeb berg. Alhoewel so reken die geleerdes. Want in Exodus 3 hoor ons hoe dat Moses Jethro sy skoonpa se skape diep in die woestyn ingejaag het om hulle daar te versorg. En dan kom hy by Horeb, by die berg van God. En as hy daar kom, dan sien hy hierdie doringbos wat brand sonder om uit te brand. Julle ken daai storie. En hoe hy nader na die bos toe gegaan het uit pure verstomming. En dan uit hierdie brandende bos kom daar 'n stem. Wat vir hom sê, hy moet sy skoene uittrek van die plek waarop hy staan is heilig. En dan praat die Here met hom. En onder andere sê die Here vir hom, by hierdie selfde berg gaan jy en die volk wat jy gaan uitlei of uitlei, gaan julle my kom aanbid. En dis dan 'n paar maande later. Dan sal hier by Sinai berg, Horeb berg, waar die Here homself aan die volk kom bekendstel. Nou kom sê ek het vir jou, as die Here, was Moses ten minste vir die Here vra daar by die brandende bos, Here, as ek nou na die volk toe gaan, wie moet ek sê, het nou met my gepraat en vir my na hulle toe gestuur? Dan sê die Here vir hulle, vir hom, ek is wat ek is. En dan sê die Here, gaan sê vir die volk, ek is, het jou na hulle toe gestuur. Ok, en dan in hoofstuk 4 vers 1 en 2, nee, is hy gedeelte wat Adam Small die gediggie oor geskryf het, kon laat ons sing, jy weet. Vrinne, laat ons die Bybel openslat en laat ons daaruit lees, o Allerhoogste Gies. Laat hierdie woorde na ons harte gaan uit die tweede boek van Moses, die Exodus, die vierde hoofstuk, die eerste en die tweede verse. O God, maak vir ons lig met hierdie woorde soos met keuse. Toe antwoord Moses en hy sê, maar wat is hulle sê, die Here het nie geappeer aan my? Maar die Here sê vir hom, jy sal jou mense lei, wat is in jou hand? En Moses sê, staf. En dan gaan hierdie gediggie voort. Ok, julle ken dit? Reg, dit gebeur by die brandende bos. En as
die Here hier so vir hulle sê, ek is die Here jou God. Dan wil die Here vir hulle sê, onthou 'n bietjie wat het ek vir Moses gesê. Ek is, stuur jou na hulle toe. Dis of die Here vir hulle herinner aan waar hulle vandaan kom. Want jy weet, broer en sister, die Here is nie wispelturig nie. Hy is nie net momente in jou lewe betrokke nie. En hy wil hê die volk moet weet. Hy is nie net nou en dan by hulle om na hulle om te sien en die res van die tyd is hy afwesig of weg nie. Hy laat hulle terugkyk oor hulle lewe en as hulle terugkyk, dan sien hulle hierdie momente, maar hulle sien ook in hierdie momente dat daar 'n duidelike plan is waarmee God besig is. En dit ontdek jy nie in die oomblik nie. Jy ontdek dit altyd as jy terugkyk, as jy die hele storie sien. Want al hierdie verskillende momente wat in die geskiedenis plaasvind, as jy hulle aan mekaar gaan las, dan maak dit 'n lang storie. Ons noem dit sommer heilsgeskiedenis. Dit maak God se storie aan die volk, met die volk. Of dan sommer dat God met die volk op reis is. Dis nie net momente nie. Die Here is konstant elke dag by ons teenwoordig. En hy wil hê die volk moet dit ontdek, dat ook in die tye waarin hulle honger en dors is, ook dan is die Here daar. Hy is bewus van hulle. Hulle is juis hier na 3 maande in die woestyn by Sinaï berg, omdat die Here hulle klagtes in Egipte gehoor het. En hy ag daarop geslaan het. En hy onthou het van sy belofte aan Abraham, Isak en Jakob, van hierdie land, die land van melk en honing. En dan wil hy vir hulle sê, dis ek wat met my plan besig is. Wil hy, ek en jy moet ontdek, as ons terugkyk oor ons lewe, dat ons tot hier gekom het, nie uit momente nie, maar uit momente wat aan mekaar gelas is, is 'n lang aan een gelaste storie, pad, reis met God. Die Here is met ons op reis, jy hoef nooit daaroor te twyfel nie. Daarom dat die Here wil hê, ek en jy moet elke dag soek vir waar is die Here in ons lewens besig. Want dit waarmee die Here vandag besig is, is môre se herinnering. Besef dit. Daarom beleef in vandag die teenwoordigheid van die Here. Want môre gaan jy kan terugkyk na vandag en sê, gister het die Here vir my gesê. Net soos wat jy terugkyk na gister en eergister en laas maand, en 6 maande gelede toe ons laas hier by mekaar was. Die Here is met elkeen van ons op reis. En hy is konstant teenwoordig. Hy is die ek is. Nie ek was nie. Ek sal wees nie. Ek is in die teenwoordigheid altyd teenwoordig. Jy hoef nie daaroor te twyfel nie. En daarom wil hy in hierdie gedeelte, wil hy ons sy barmhartigheid kom wys. Want jy sien, God se barmhartigheid, sy liefde, is baie groter as sy oordeel. En ons hoor in die wet natuurlik ook oordeel, nie? As ons hier in Exodus 20 lees, hoe dat die Here hier in vers 5 sê, God is die jaloerse God, hy deel nie sy eer met enige iemand nie. Wat te verstaan is, want as hy vir sy volk gered het, as hy hulle gaan haal het waar hulle was, en hy koester hulle en hy het hulle lief, dan het hy reg daarop om van hulle te verwag dat hulle hom sal aanbid. En dat hulle nie enigsins enige ander God sal aanbid nie. Hy het reg om dit te doen. So in vers 4 en 5 sê, jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. En dan dink ons,
Wat het my pa of my opa gedoen? En dis waar ons baie keer op hou luister. Maar weet julle wat sê die Here dan? Dan sê hy, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Godse liefde is miljoene keer groter as sy oordeel. En daarom dat ons uit sy liefde leef. God is een barmhartige God. En hy wil hê, ek en jy moet dit ook koester, van ons kant af. Daarom moet ons mooi kyk en dink oor hoe ons sy naam hanteer. Dat ons nie sy naam ontheilig nie. Moet ons mooi kyk wie ons aanbid, wat ons aanbid. Nie aan 'n gode nie. Moet ons die geleenthede gebruik om met God stil te raak. Die Sabbat, om tyd op sy te sit in 'n besige wêreld, om vir die Here te sê, Here, dis u deel. Dit beteken hy is nie aan 'n ses dae daar nie. Dit beteken net, die Here het 'n reg om aanspraak te maak op jou lewe. Want hy het vir jou sy seun se lewe gegee. Daarom, broer en suster, raak Jesus God se ek is. 1200-1300 jaar later word Jesus gebore. En dan is hy die een wat vir ons kom wys wie God is. En hy doen dit in sy leefstyl, in sy bediening. Hy versorg mense, hy gaan na hulle toe, wat uitgeworpenis was. En hy betoon God se liefde aan hulle elkeen. God se ek is, dis Jesus. Hy is die hoogtepunt van God se barmhartigheid. As Jesus met sy intree preek in Nazareth kom, die dorpie waar hy groot geword het, dan gaan sit hy in die sinagoge, en dan bring hulle vir hom die boekrol, en dan maak hy die boekrol oop, en as hy die boekrol so oop maak, nee, dan begin hy lees, en hy lees uit Jesaja 61, gaan lees maar aan die begin van Lukas, wat hy gelees het, maar het kom onder andere daarop neer, dat hy sê die gees van God is op hom. En hy het gekom om die vrylating van gevangenes aan te kondig. En dit wat daarop volg. En as Jesus daai boekrol so toevou, toerol, dan sê hy, vandag het dit waar geword. En daarmee sê hy, ek is die een. Johannes gebruik al hierdie ek is uitsprake van Jesus, nee, julle is nou al bekend daarvoor, so ek het net so 'n paar vir julle uitgehaal, maar net om vir julle te wys, wat 'n rol die ek is speel in Jesus' lewe, en hoe hy die ek is van God geraak het vir ons. Ons lees in Johannes 8 vers 24, daarom het ek vir julle gesê, julle sal in julle sonde sterwe, want as julle nie glo, dat ek is wat ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. In vers 58, dit verseker ek julle, voordat Abraham gebore is, was ek al wat ek is. Daarmee sê hy, ek is nie 'n mensie. Ek is die seun van God, self God, van voor Abraham af. Jesus was nie 'n skepsel van God nie. Hy is die seun van God, self God. 8 vers 48, tenminste, ek is die brood wat lewe gee. 10 vers 9, ek is die ingang vir die skape. 10 vers 14, ek is die goeie herder. 14 vers 4, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. 15 vers 1, ek is die ware wingerdstok, my Vader is die boer. En as ek die ware wingerdstok is, dan is jylle die lote. Kom raak ingeplant in my, Pita. Jy kan vir ons alles vertel van lote in 'n wingerdstok. Want dit is die loot wat die wingerdstok se vrugte dra. Hy is die wingerdstok
ek en jy die lote. 11 vers 25, ek is die opstanding en die lewe. Jy sal lewe al sterwe jy ook as jy in Jesus glo. Jesus is God se ek is, vir jou en my. Maar dit hou nie hierso opie. Want hierdie verhaal van Israel wat uit Egypte vrygemaak is, is jou en my verhaal. Die hele idee is dat as ons hier, as ons hierdie Ou Testamentiese verhaal lees, dan moet dit 'n voorbeeldverhaal raak van ons eie lewe. Ons moet onsself daarin sien. Ons moet sien dat die Here ons nie uit Egypte nie, maar uit sonde slavernij bevry het. En dat Jesus vir ons as bevrydes die barmhartige hart van God in die hand kom gee en sê, dis nou jou werk, om dit wat God vir jou gedoen het, vir ander te gaan doen. Want dis net hulle wat bevry is, wat uiteindelik die bevryding wat aan Jesus is, kan aankondig, vir hulle wat het nog nie het nie. Kom ons onthou dit. As Jesus gesterf het en hy dood het opgestaan het, dan verskyn hy, en dit lees ons in Johannes 20, verskyn hy net aan die disippels daar in die toegesluite boevertrek. En as hy aan hulle verskyn, dan sê hy vir hulle, dat hulle het nou 'n opdrag. Hulle moet hulle sakkies pak, want God wil hulle gebruik as vrygespreektes. Let mooi op wat hy daar so sê. As hy aan hulle verskyn, dan sê hy vir hulle, vrede vir julle. En as hy weer vir hulle, vrede vir julle, sê hy weer vir hulle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. As Jesus aan sy disippels verskyn, en julle moet onthou, die disippels was eintlik net ons, die kerk se verteenwoordiging in daai tyd. Dan kom sê hy vandag vir jou en my, vrede vir jou. Maar hierdie vrede wat jy ontvang, roep jou om 'n gestuurde te wees. Soos die Vader my gestuur het. En nou as jy weer terug in Nazaret, nee, waar Jesus gestaan het, boekrol oopgemaak het, gelees het Jesaja 61 en gesê het, die Gees van God is op hom om vrylating van gevangenes aan te kondig. Dan kom sê die Here vir jou, ek blaas oor jou. Ontvang die Heilige Gees, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek vir jou. Ek en jy raak gestuurde, om wat te doen? Ek sluit af, om te verstaan waar oor die wet gaan. Om te verstaan dat God met die wet 'n nuwe gemeenskap wou stig. 'N gemeenskap van gelowiges. 'N liefdesgemeenskap wat vir mekaar omgee. 'N gemeenskap wat weet dat God nie net vir ons vrygekoop het om aan hom te behoort en sekerheid van ons toekoms te hê nie, maar dat hy ons vrygekoop het om aan mekaar te behoort, om mekaar te kan lief hê, te kan bystaan, te kan ondersteun. Daarom is die kerk die liggaam van Christus. Daar waar die liefde van God op die eerste vlak uitgeleef en ervaar word. En sê die Here, as jy die moed het om die vryspraak te ontvang, moet jy die vryspraak nou ook gaan leef. God kan 'n aanspraak maak op jou lewe. En skielik besef jy dat die wet wil ook die verhouding tussen ons reël. En die wet word op 'n negatiewe manier geskrywe, nê? Eer jou vader en jou moeder, dis daarom positief.
dan sê jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Wat eintlik sê, eer mekaar en eer die lewe. Dis 'n God gegewe genadegawe. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Eer die mense rondom jou. Hulle wat in jou verbind is. Vooral jou man en jou vrou. Dis die eerste linie wat God se liefde deur jou moet ervaar. Jy mag nie steel nie. Wat hier aan jou behoort, is joune nie. Respekteer ander mense met dit wat aan hulle behoort. Jy mag nie valse getuienis teen ander aflê nie. Dit sal die regsgeleerdes tussen ons ken of weet. Moenie begeer nie. Gun mekaar ruimte. Dit wil eintlik sê, leef naby aan mekaar. So naby soos wat God aan jou is. Die bedoeling van die wet is, dat hierdie liefdesgemeenskap moet wees, 'n omgee gemeente. Mag die Here vir ons help om dit reg te kry. En broer en sister, as jy vandag hier uitstap, en daarmee maak ek nou finaal klaar. Jy vandag hier uitstap, hou aan om te soek na God se teenwoordigheid in elke oomblik van elke dag. Want vandag raak môre se getuienis. Moenie blind hierdie lewe gaan nie. God is hier. Want hy is, ek is. Jou en my, ek is. Vol genade en liefde en omgee. Hemelse Vader, dankie dat U Uself aan ons kom gee in Jesus. En dankie dat U van ons dankbare draers van U barmhartige hart wil maak. Wat nie net met woorde hier sal uitgaan en gaan verkondig dat U liefde is nie. Maar Here, wat dit sal gaan leef met omgee na die mense om ons. Gebruik ons as instrumente tot eer van U naam. Here, ons bid vir ons gemeente, vir ons gemeenskap, vir ons land, vir ons leiers, vir ons ekonomie, vir die wêreld, vir mense wat siek is, wat in nood verkeer, vir hulle wat nou in 'n woestyntyd is, en wat soek na U teenwoordigheid en sukkel om U teenwoordigheid te sien. Ons bid vir hulle. Here, maak van ons instrumente van U teenwoordigheid. Want as draers van U gees, weet ons, ons kan 'n stukkie van ek is vir hulle gaan wees. Rus ons toe, Here, met wat ons nodig het, om in hierdie week wat kom, U instrumente te wees. Dit vra ons alles in Jesus' naam. Amen. Ons sluit af met lied nummer 509. Ons sing daarvan drie verse. Vers 1, ek dink is 1, 2 en 4. Op berge en in dale en oral is my God. Daar is nie 'n plek waar jy kan gaan waar hy nie is nie. Hy is liefde. Hy is by ons. Hy versorg ons. Kom ons bely dit deur hierdie lied saam te sing.
ontvang nou die seën van die Here, broer en zuster, en gaan dan huis toe met die wete dat ik is bij jou is. Die Here zal jullie seën en jullie bescherm. Die Here zal tot jullie redding verschijnen en jullie genadig wees. Die Here zal jullie gebeden verhoor en aan jullie sy vrede gee.